Jou eerste enkelsnit, dis jy, het diep emosionele temas van jaloesie en verlange. Wat het jou geïnspireer om die liedjie te skryf? Ek het in daai tyd het ek baie die vroulike kunstenaar Tori Kelly geluister. En sy het 'n liedjie geskryf met die naam Coffee en jog, daai liedjie het in my brein vasgesteek. Dit was soos ek het in die oggend geluister, in die middag geluister en in die aand geluister en dit sinspeel ook so klein bietjie op daai, ek wil sê, gesonde jaloesie. En ek was toe net soos, dit is die coolste tema, want waarop kan 'n mens jaloers raak wat nie wat gesond is, verstaan? Soos byvoorbeeld, die koppie koffie in die oggend kry jou eerste soen. Like, that is something I can be jealous about en mense gaan nie dink, "Sjoe, okay, nee, daai is nou 'n bietjie wild nie." So, ek sou sê dit is waar daai vandaan gekom het en om bietjie te sinspeel op dit, ek het lank gesit en dink oor wat is dit alles wat 'n mens op kan jaloers raak. En obviously skryf 'n mens maar uit jou eie lewe uit. Jy kan nie regtig in 'n liedjie inklim as jy dit nie geleef het nie. So ek sou sê in daai tyd was dit maar net, dit was daai ek verlang na iemand in my lewe wat ek hierdie goed op kan jaloers wees, verstaan jy? So dit was 'n interessante tyd en wel, goeie liedjie het daar uitgekom. Natuurlik.